Welkom by Glow Online. Hierdie is net so ietsie lekker in die middel van die week om te doen. So jy kan vir mama en papa vra om saam met jou hierdie te doen, want ons gaan met skoonmaakmiddels werk wat Jik is. So dit is 'n bietjie gevaarlik. So jy moet hulle asseblief vra om saam met jou te doen, maar kry asseblief gou vir my 'n bakkie met water, 'n enige kleursel van jou keuse, 'n verfkwas en 'n stukkie papier en 'n oppervlak waar jy kan lekker verf. En dan gaan ons nou verder. So, nou dat jy alles het, gaan ons bietjie teken met koekkleursel en water. So ons gaan die kleursel met die water meng en dan gaan ons ons prentjie verf. So jy kan so lank jou kleursel en jou water meng en dan gaan ons nou verder. Sy, so, dan kan jy dit net so lekker roer. Okay, so nou dat jy die water en die kleursel gemeng het, vat jy jou verskwas en dan meng jy hom net 'n bietjie verder en dan verf jy hierdie papier van jou van hoek tot kant blou of wat ook al kleur jy gekies het om te gebruik. Alsaai, nou moet jy eers bietjie wag dat hy droog word en dan gaan ek jou nou verder iets baie interessants wys. So nou dat jou prentjie mooi droog is, moet jy jou oorstokkie en jik wat jy gekry het vat, maar onthou jik is baie gevaarlik, so jy moet dit met toesig doen van mama of iemand wat ouer is as jy, verkieslik mama of papa, en dan gaan ek jou nou wys. Ons kyk net so son. Kyk nou wat gebeur met die cheeks soos dit op die prentjie terug. En die boom. Hoe meer jy teken en hoe langer jy wag, hoe duideliker gaan jou prentjie word. En blommetjie. Jy kan nou enige ietsie teken wat jy wil. Wolke. Ek hoop jy het hierdie eksperiment so baie soos ek geniet. Dit was lekker om jou te sien so vinnig, maar jy moet 'n lekker dag hê en dan sien ek jou volgende keer.